Hoi julle, dis weer Kelly van Kalendra. So vandag het ek besluit ek gaan eintlik 'n bietjie van 'n tutorial doen en vir julle wys hoe meeste van ons produkte werk en dan al ons brushes en ons nuwe onderlaag en alles ook met ons nuwe poeier ook by. Dis 'n translucent poeier. So soos wat julle gesien het, is daar hierdie onderlaag van ons eie, dis die nuwe Intense Cover Foundation, dis die potjie. Ek gaan die nommer 4 gebruik en ek wil net vir julle wys hoe lyk dit. So ek het in ons vorige reeks het ek ons N03 gedra. Met al ons nuwe onderlaag is dit teenskakering donkerder. So ek is nou N04. So hier moet my verskoon, ek gaan partykeer op my speeltjie besig wees, maar kom ek wys gou-gou vir julle waar die onderlaag. So ek gebruik ons foundation brush. So ek gaan net bietjie tap so dat julle kan sien hoe dit werk. En dan gaan ek dit op my gesig sit. Skies as ek bietjie stil bly terwyl ek hierdie doen, ek wil net fokus. Soos wat julle ook weet, hierdie is my heel eerste tutorial, so kom ons maar wat julle moet. Dan gaan ons julle maar net stap vir stap verduidelik soos wat ek my make-up in die oggende sal aansit voordat ek werk toe gaan. So, dis basically hierdie tutorial wat ek doen is om vir julle te wys hoe ek my make-up dra en dan hoe ons nuwe produkte werk. Soos julle kan sien, is ook 'n baie high coverage foundation. En dis alles ook natuurlike onderlaag. Hierdie een onderlaag van ons is net bietjie dikker as die ander. Ons het hom in 'n meer cream formule gemaak. So hy gaan bietjie moeiliker aansit, maar jy kan hom met jou vingers aansit, met 'n brush, met 'n sponsie. Ek sal voorstel jou vingers as jy gaan sukkel met 'n brush. Hier is nou die eerste keer dat ek hom met ons borseltjie aansit en ek voel hy trek bietjie stywer. Of bietjie moeiliker want hy is 'n stewiger consistency. En wat ek ook altyd doen is ek blend altyd by my nek af, vanaf my kin na my nek af. Net om alles in te blend en dan kan jy ook oor jou ore gaan. En dan net weer by die nek af. En dan net om dit egalig te maak. Nou ek weet my voorkop is nog oop hierso, so ek gaan net ons concealer brush gebruik vir dit. Dit is hierdie enetjie. Verskoon my terwyl ek dit gaan uithaal. Ek moes dit voor die tyd gedoen het, ek weet. OK. So concealer brush lyk so. Lekker plat oppervlakte. So ek gaan dan 'n bietjie onderlaag op my concealer brush dan sit. As julle kan sien daar en dan net my voorkop hierso klaar maak. Wat lekker is met die concealer brush ook, is jy kan jou eyebrows lekker define met jou onderlaag. Want die concealer brush is lekker plat en dun voor. So jy kan regtig jou eyebrows lekker uitshape met die concealer brush.
En sy. Wat is my hele gesig gedoen met onderlaag? So hier is die nummer 4 wat ek dra. Okay, hy lyk bietjie geel op die kamera, maar het is net oor die lig wat ek aan het julle. So julle sal sien as ek 'n before and after foto neem van, ag nee, before and after foto nie, 'n after foto van hoe my nek lyk met my gesig, sal julle sien dat die kleure pas baie mooi. Okay, dan gaan ek in ons ook ons nuwe potjie onderlaag ons N01 gebruik om onder my oë te met soos concealer. So hoe ligter die kleur is, hoe beter is dit as jy dit gebruik vir 'n concealer onder jou oë, want jy wil graag jou onder oë highlight. So ek gaan dit so maak. En dan aan die ander kant. Ek sal ons onderlaag ook sê, hoe minder jy gebruik, hoe beter. Ons onderlaag gaan baie ver. Ek voel ek het nou bietjie te veel opgesit. So ek gaan dit nou uitsorteer. En baie mense sit dan concealer ook op hulle voorkoppe hier so so om daai area te highlight. Ek gaan so op my neus sit en dan bietjie daarso by jou Cupid's bow. Okay. Ek gaan dan net ons foundation brush vat en dit net uitwerk. Baie mense sal beauty blenders gebruik, ek like 'n foundation brush, ek voel net hy kan meer produk in jou vel insit, wat hom langer gaan laat hou deur die dag, sodat jy hom goed kan deurdra. So, soos julle nou kan sien, is my oë onder gehighlight, my voorkop is, hierso by my neus brug af. So, as ek op dit soom te kyk, ek raak die mekaar op die camera, hierso is julle. En dan hierso op my Cupid's bow het ek ook dan nou een bykie concealer gesit om het ligter te maak. Ok. Nou gaan ek ons poeier gebruik, en dit net sê, julle, ek wil net altyd hê, julle vrouens, en girls en allemaal moet weet, dat as jy rarig, ek was een van die girls gewees, baie lang terug, wat onderlaag aangesit het, en wou gehad het, hy moes letterlik die heel dag hou, en om nie set met die poeier nie. Kyk, as jy droog val het, sal hierdie onderlaag baie beter vir jou werk, dan hoef jy nie poeier te gebruik nie, maar as jy olierige val het, soos wat ek het, en jy soek geen blink of iets nie, dan sal ek voorstel dat jylle gezichte set met die baie goeie poeier, so. Ek wil net gaan my pare brush kry, wat ek nie nie weet waar hy is nie. Ok. Ek gaan dan ons contour brush gebruik, wat ek hier so het. So ek gebruik ons translucent poeier, is een nieuwe poeier wat ons nou net uitgebring het. Weer iets en iets, om allemaal te komen uit. So ek gaan hom net hier so inskit, in my dekselkie, so julle kan sien daar so. En dan gaan ek uit die deksel uit gebruik om aan my gezicht te sit. So ek gaan dan net ons bronzer brush gebruik, en dan het gaan gaan dit doen. So die lekker ding is met die poeier, as jy onder jou oom dit set, dan gaan hy verhoed dat jy jou fine lines en wrinkles basis uitbring. Julle, ek gaan my, excuse, was ek my pare brush genoem, maar hierdie werk eindelijk baie lekker. So hierdie poeier is rarig baie lekker, hy set hierdie onderlaag verskrikkelijk goed. So hy is translucent, so hy sal ook vir enige velkleur werk. En hy hou hom die heel dag mat en hy sag op jou gezicht, hy is nie hard nie. Hy werk rarig net baie, baie lekker. So. Dan set jy jou onderlaag met die translucent poeier. Dan is jou gezicht heeltemal mat. Ok, nou is my hele ander story wat ek wou doen uit die deur uit. Ek wou gekontour het met ons donkerder onderlaag. Nou gaan ek met die poeier moet kontour. En ek sien ek het ons concealer gekry om op julle aan te sit. Maar ek het nou ons onderlaagse lichte kleur gebruik vir ons concealer. Om kyk ek alweer daarboe, excuse julle. Ok, so kom ons begin dan nou maar
Ek sal nou kom toe dat ek gaan gaan die video pos af was. Ok, ek is terug. So ek het nou gaan my kontrapallet gaan haal, want ek kan obviously nie met 'n onderlaag boer kontour as ek nou net poeier aangesit het nie. So ek gebruik hierdie kontrapallet van Mel's Cosmetics. Ek gaan hierdie kleur gebruik. Wat ek altyd gebruik, so julle kan sien, is amper klaar. En dan wat ek doen, wat rarig vir my baie mooi is, is as jy die kontour, dit bring soveel meer uit die mense gesig uit. So ek gaan gaan op my speelkie gaan, en gaan vir julle verduidelik soos wat ek dit doen, dat julle kan sien. So wat ek doen, ek begin met my wang onder. Jy kan sien my been sit hier so. So ek gaan net onder hom die lyn trek vir die kontour en dan gaan ek gewoonlik teen my tempels op en dan bo na my voorkop toe. So julle kan sien dat waar ek dit sit is teen die haarlyn by jou tempel af en dan by jou wangbeen. En dan kan jy hom net bietjie uitblend. En dan kan jy klaar die definisie sien van jou van hierdie kant van my gesig teenoor hierdie kant van my gesig wat nog niks aan het nie. So hy bring regtig 'n mooi lyn uit. Hy gee vir jou so 'n bietjie van 'n glow. En dit lyk nie aangeplak nie. Julle as julle bang is dat dit so gaan lyk, dit doen regtig nie. Contour doen alles behalwe aanplak. Dit laat jou gesig net soveel beter lyk en defined en hy bring dit alles uit. Okay, so ek gaan na hierdie kant gaan. En dan weer by my tempel op. Nu kan jy nou baie mooi sien hoe bring hy alles uit. Dan vat ek ook gewoonlik 'n bietjie en ek gaan op my onderkin tot my onder jawline hier so om dit meer uit te bring. Jy vra reg nie baie te gebruik nie. Laat jou net bietjie mader lyk. Ek het volgende meme gesien. Ek het hom gescreenshot, dit was my so snaaks geweest. My goal weight is one chin. En ek dink dit is wat 'n contour vir jou kan gee voordat jy moet gewig verloor. So, daar was my nogals funny geweest. Ok. So, nou sit jy sien, nou dan jy hier so gecontour, jy het hier so gecontour en bo by jou kop ook. Dan wat ek ook altyd doen, en ek het gou my ander brush kry julle. Ek is eintlik so ongeorganiseerd, dat ek dit even reg gesit het woord. Nie reg nie, ek is bietjie organized. Ons so het ek my brush gekry wat ek wou kry. So ek gebruik dan gewoonlik hierdie brush. Dit is 'n ek gebruik hierdie Kala brush. Dit is hulle Eyeshadow Brush 313. Ek gaan hom gebruik vir die selfe kleur van die contour wat ek nou net gebruik het en dit is hierdie enetjie. Ek gaan hom dan hier so op my neus sit om my neus bietjie meer uit te bring. So nou nog 'n foto geneem of gedoen van een van die girls wat by ons werk, Janita. Ons het 'n before en after foto geneem van haar. Toe ons die after foto opsit, is glo niemand dat dit dieselfde vrou was nie. Sorry, dit wat julle hoor is die stoel wat ek nou net geskuif het. Niemand het geglo dit is dieselfde vrou nie, omrede sy so gekontour was. So ja, contour doen amazing goeders julle. So dan vat jy die brush, dan vat jy hom by die brug van jou neus bo. Trek hom af. Nou basically, hierdie word gedoen om jou neus smaller te laat lyk. Jy hoef dit nie te doen nie, jy kan dit doen, maar dit lyk vir my net soveel mooier as alles. Kyk ek alweer boom toe. Skies jy, daar is rarig niks, ek heb julle wys, is net boom en baie wolke. Bome. Ok, so, jy hoef nie hierdie te doen nie. Ek dra my make-up so, want ek voel dit bring net soveel meer goeders uit. So vat nou ons contour brush en ek het net daai bietjie uitgeblend nou sodat hy nie so predominant staan nie en dan kan julle klaar sien hoe my neus nou mooi geshape is en hy lyk langer en smaller en baie meer vroulik. Okay. So kom ons gaan dan aan. Ek gaan nou my oë doen. So ek gaan hierdie eyeshadow palette gebruik van Essence, die Spicer Up enetjie. My eyeshadow palette is baie stikkend. So don't judge me. Ek weet. Ok, dan gaan ek ons make-up brush, eye make-up brush gebruik. Hy lyk so, gaan gou vir julle uithaal. En dan gaan ek vir julle wys hoe ek my eyeshadow doen elke dag. Ek dra my make-up basically elke dag presies dieselfde. Ek dra dit nie enigstens anders nie. So kom ek gaan gou so. Kom ons doen dit bietjie breinerig vandag. So ek gaan nou
Oh, vir ding, soste, sorry julle. So ek gaan nou eers basically daai kleur gebruik. Dan gaan vir julle wys wat ek met hom gaan doen. Hierdie eye makeup brush van ons is ook baie lekker. Julle, hy is regtig, hy loop in 'n vorm in. Ek weet nie of julle kan sien nie. Hy loop so, soos 'n hoekie. Dit maak dit lekker vir jou om in die jou hoekies te kom. Hoekies. So ja, so wat ek nou gaan doen is ek gaan net bo my lid begin. Ek meen op die crease van my lyntjie op my oog. Ek hou altyd daarvan om met 'n ligte kleur eers te begin. Ek sit altyd eers 'n ligte kleur so bo op my lids, my foutjie hier by my oë en dan sal ek later, want ek gaan vir julle wys. Moet ek eers eerder vir julle wys. Nou gaan ek vooruit praat en ek kan net so wel vir julle wys, okay. Okay, so kom ons nou na die ander oog. So as julle kan sien ek los my eyelid onder, los ek heeltemal oop. Ek voel as hy ligter is, met 'n ligter kleur of net so oopgelos word en jy sit mascara aan of jy doen jou lashes of ietsie, dan lyk jou oë soveel groter. Dan lyk hy nie so klein as wat jy nou jou hele oog moet eyeshadow met een kleur nie. Julle sal sien wat ek bedoel wanneer ek klaar is. So ja, ek vat dan hierdie die ligter kleure en dan gaan ek hom nou begin uitblend bietjie hoër dat hy jou vorm van jou oog groter laat vertoon. Ja, ek het nou net 'n tutorial gefilm, maar ek het hom in Engels gedoen. En omdat ek so gewoond is om my video's in Afrikaans te doen, was die Engelse een so flop, ek het hom nie eens gepost nie. Ek het gehak aan alles en my ma's Engels, julle. Hoe is dit even moontlik? Kan ek dan net nog 'n bietjie eyeshadow aangesit en dan kan ons hom net 'n bietjie uit blend. Julle, hier is 'n simpel tutorial. Ek gaan nou regtig nie ingaan met type en goed as julle nou daai lyntjie wil hê wat hy nou so lyk nie, want hulle plak ons 'n type daarso. Ek gaan sommer op my eye measurements. Hier is net 'n simpel tutorial. Okay, op my eye measurements en dan kan ek self justify waar en wat ek wil hê. So gaan nou hierdie enetjie, hierdie oog van my ook nog bietjie eyeshadow opsit en hom dan ook bietjie uitblend, dan lyk hy dieselfde soos die ander kant. Jy hoef nie te skrik as jy ooit voel jy het te veel eyeshadow aangesit nie, want daai ding kan jy altyd net uitblend. Blend. OK. So nou sien julle, daar's ons nou die ligte kleur, daai breinerig oranjerige kleur wat ons nou opgesit het. OK. Julle moet verskoon, ek gaan my borseltjie so skoon maak. Ek gaan nou nie 'n nuwe brush gebruik nie. Jy moet eintlik maar vir elke kleur 'n nuwe brush gebruik. But ek wys vir al die vrouens en nie net vir make-up artists hoe ek my make-up doen nie. OK. Dan gaan ek nou 'n donkerder kleur vat. Ek gaan hierdie donker bruin vat. En ek gaan dan nou weer hierso by my hoekies gaan ek dan nou net bietjie van die donkerder eenetjie sit. Hierdie is nou net om bietjie van daai smokiness na jou oog toe te bring. So jy sit maar 'n donker kleur aan die buitekant, which is nou hierdie kant, en jy blend hom so 'n bietjie in. Gaan nie al die pad nie, gaan net hier so 'n bietjie donker sit. Ek glo donkerbruin eyeshadows maak 'n vrou se oë so mooi. Dit bring enige kleur oë so mooi uit. OK. Dan het ek nou 'n bietjie donkerbruin. Nou kan julle sien hy's bietjie meer smoky aan daai kant as wat hy aan hierdie kant is. Gaan ek aan hierdie kant dieselfde doen. OK. So,
Jy kan altyd maar net met jou vingers vat en net bietjie smudge daarso waar jy voel jou borshok het nou nie mooi uitgeblend en so nie. Okay, so dit is dan hoe my oë lyk met die eyeshadow aan, die donker ene en die ligte bruin. Dan gaan ek ons eyeliner gebruik. So hier is ons eyeliner, dis amazing eyeliner julle. Ek gaan nou vir julle wys. So hy lyk so. So hierdie eyeliner van ons is regtig een van daai cool eyeliners. So, jy sit bietjie aan en hy gaan onmiddellik baie aan. So ek gaan gou-gou net my eyeliner doen onder. So, dat is ons eyeliner nou. Ek weet nou nie waar my dop is. Dan gaan ek nou met hierdie brush wat ek nou gebruik het vir my eyeshadow, gaan ek nou terug in die ligter enetjie wat ons nou gebruik het, daai enetjie, en ek gaan my oë onder bietjie met eyeshadow sit. Hier is ook 'n awesome manier om jou oë regtig baie uit te bring en baie te laat pop. Ek gaan nou vir julle wys, soos ek dit aansit, gaan julle definitief die verskil kan sien en maak jou oë soveel groter. Soos julle kan sien daar. Hy rond dit so mooi af, het lyk so mooi julle. So ek sal altyd voorstel as julle eyeliner dra, soos wat ek nou gedra het binne die lid, sit altyd bietjie van hierdie eyeshadow onderaan, dit lyk regtig so mooi. Sien julle die verskil? My shadow onder die oë is net awesome. Julle, nou dat ek ook hierdie so sit en goeders, wil ek regtig 'n workshop hou. Skielik as julle nou heeltyd die speeltjie voor my kamera sien, wil ek regtig ook net 'n workshop hou eendag waar ek vir al die girls na ons kantore toe kan nooi, vir plekkie nooi, of 'n plekkie uithuur, waar ons dan vir almal fisies kan wys hoe om te make-up. Gratis, dit gaan verniet wees, ek gaan julle niks charge nie, maar net soos, as daar dalk soos 50 vrouens is wat wil bywoon en dan 'n workshop saam met my hou, dan kan ek vir julle almal verniet wys hoe om julle make-up te doen soos wat julle wil, sonder om dit aangeplak te lyk of alles. Ja, dit lyk nou aangeplak, maar as julle sien hoe min om make-up het ek aan, dit is regtig net ons goed is so goed. Ok, ek gaan nou mascara aansit, amper gebruik ek iets anders nou. Ek gaan 'n bietjie van ons mascara aansit. Hierdie is ons kalender mascara. En ek wou ook vir julle nou gewys het, ek dra gewoonlik lashes. So hierdie is die Kiss lashes van wat ek by Clicks koop. Hy sê sultry op die voor. Ek weet of julle kan sien. Ek koop altyd die dubbel pakkie want dit is net hy wat die lengte het wat ek eintlik like. Wat ek op jou lashes en dan is dit regtig te kort en dit is glad nie wat jy verwag het nie. Ok, so ek gaan nou eers my lashes kuit met ons mascara, dan as ek die lashes aansit, dan is daar nie wit haartjies tussenin van die onderlaag en alles nie. Maar dan gaan ek ook vir julle wys hoe ons mascara werk. So ek gewoonlik my mascara doen is ek begin so en ek trek hom op en dan sal ek my mascara bo op my lash sit en hom so uitrol, maar ek gaan vir julle nou wys. Jy wiggle hom so. En dan blink jy stadig en terwyl jy blink kan trek jy hom deur. Maak seker altyd jy onthou jou hoekies van jou oë, want hier voor baie vrouens het ek al gesien as ek mascara aan maar vergeet van die klein lashes hier voor. Dit is ook iets wat jou oë define, so sit dit aan julle asseblief. Sjoe, ek het net so onderwyser geklink, ek is so sorry. Okay, so dan lyk hy so met die eerste coat aan. Okay. Dan gaan ek hom nou indruk. Weer ingedruk, nou gaan ek om van bo af uitrol soos dit, dan gaan julle kan sien hoeveel beter lyk dit as julle 'n dubbellaag aansit met, vir my is die trek wat regtig goed werk as jy om op jou lashes moet om uitrol. Kom ek wys gou-gou vir julle. Jesus, ek het nou vreeslik baie gehaak. Want jy sien net met daai een, die verskil wat jy klaar kan sien aan hierdie kant. Ek het nou 'n bietjie gesmudge hierso. Maar as niks wat 'n vinger nie kan fix nie. Ok, so gaan ek net weer gaan. Bo jou lash, kan julle sien, bo jou lash.
en dan weer uit. En soos jy hom uit trek van onderaf weer, dan kan jy altyd jou lashes net bietjie terugtrek, soos wat de eyelash curler sal doen. Jy druk hom fisies agter toe en dan kan hy vir jou daai mooie effek gee soos dit. So ek gaan dit gou-gou my ander oog doen. Inzet. Ek sê baie oké, julle verskoon dit net. Oké. Weer eens. Nou wil ek nie oké sê nie. Maar cool. Kom, ek wys nou gaga vir julle. Ek het nou 'n bietjie gesmatjie, so ek sal dit nou fix. Ek wil nou gaga my lashes aan, so ek kan sommer gaga vir julle girls wys hoe om lashes aan te sit as jy ook sukkel. Dit sonder daai tool van die ding wat jy moet vas wat lyk soos 'n tweezer. Ja, nou, ek kan net gaan van my laars gewoon, asjeblief. Sê vir my, dit is hier. Dit is ons aan. Hierdie is baie belangrik, hierdie ookie. Oké. So, dis hoe die laarsjes kom, hy kom in hierdie sakkie. Jy gaan hom fysies moet buig om hom uit te kry, want anders gaan hy nie uitkom nie. So, jy kan met so afplik, want sy nogal stekkie al klaar. Dan wat ek doen is, ek vat hom so, en dan vat jy die gom, ach, jy sê, dat ek nou verkeerde gom gevat, hierin lyk so droog. Oké, ons sal gaan kan maak met hierdie nekkie. Oké, sorry. Dan trek jy hom net so oor die gom, oor die lash, tot hy lekker gekoud is. Dan lyk hy wit soos dit. Dan gaan jy letterlik 'n paar sekondes moet wag tot hy droog is, want hy moet so stekkie wees. As jy hom vat, moet hy soeke stringetjies maak, dan weet jy hy is reg om op te gaan. Oké, so kom ek plaas hom net so 'n bietjie droog. Julle, ek leer nog die editing, so ek gaan hierdie nie kan vals verhoord nie. So julle gaan moet sit en kyk hoe ek blaas, oké. Oké. So, as jy nou nie 'n tool het vir jou lashes om te kan plak nie, ek vat hom stryd in die middel, hier sal ek hom vas in die middel, dan gaan ek hom net so oor buig, en ek plak hom, ek wil nader kom vir julle, as julle kan sien, op my lash, so dat hy in die middel sit. Dan, vat ek hom kant toe, en dan kry ek mascara op my vinger, dan sal ek hom vastplak, soos my lashes en die eyelash saamplak, en dan sal ek voorgaan. Ek doen altyd voor jy laaste, ek maak seker hy is achter vastgeplak, in die middel vastgeplak, en dan vat jy net weer jou vingers, en jy druk hom voor vast. Dan kan jylle sien die transformation. Ek love om lashes te dra, lashes is amazing. Het lyk nie net mooi nie, maar het gee jy soveel confidence, het laat jy soveel beter voel by jouself, wat 'n bietjie lashes, en jy is 'n nuwe persoon. En ek kan my lashes, ek sal soos hierdie stelletjie, sal ek letterlik soos vir 2 weke dra. Ek weet, mense sê, hy is net 3 keer wearable, maar as jy, hierdie is nou splinter nuwe lashes, maar as jy jou lashes in die middel of in die aande af, of voor jy gaan bad, dan kan jy fisies die gomstrip aftrek. Dan lyk hy splinter net, dan lyk hy net soos hierdie, dan hoef jy nie weer lashes te gaan koop en ander aan te sit. Nee, kan jy net dra as jy hom oppas, jy trek net die gom af en jy dra hom die volgende dag net weer. Maar as jy begin vuil raak, as jy mascara dra, replace hom dan maar eerder sooner than later. Ek sal mascara partykeer op my lashes dra, dit hang net af na watse plekke ek toe gaan. As ek soos
shoot of ietsie het, dan sal ek definitief mascara dra, want dan wil jy obviously baie beter lyk. Maar as jy net werk toe gaan, dan nie altyd nie. Kijk, so ek het nou gom op hierdie enetjie gesit. Weer eens, kom ons maak dit so. Sorry. Weer op die middel en dan plak je hem vast en dan ga je naar die kant toe, plak je hem vast. Zo eenvoudig eigenlijk, jullie, dat is rarig niet moeilijk om te doen, nee. Ga je voor. Plak je hem vast. Oké. So, dan is je lashes nou gedoen. Ek gaan gou net my bottom lashes doen en dan ietsie op my lippe sit en dan is ek basically amper klaar. So, met onderste lashes, ek voel altyd as jy kort lashes het en jy wil baie graag uitwys, want ek het regtig kort lashes en paar minnes hieronder. As jy hulle wil uitbring soos regtig baie, dan sal ek voorstel dat jy 3 coats opsit. Jy sit 1 coat op, wag so 'n bietjie tot hy droog is en dan kan jy nog 'n coat opsit. As jy sien jy kan hoe meer mascara jy aansit, behalwe dat hy dan so klonterig lyk, omdat hy klonterig lyk nie. Hoe meer mascara jy aansit, hoe meer gaan hy uitkom. Maar ek sit altyd so 3 coats aan. Dan weet ek my lashes gaan baie uitstaan. Ek like van wiggle jylle, as ek mascara aansit wiggle ek dit heel tyd. Excuse. Ek voel dat jy separate die haartjies beter as jy dit wiggle en dit so doen. Ok. Ok. Ek in my oukies. Right. Ok. Fantasties. Ok. Ek is so sorry jylle, genade my met my oukie. Ok, so ek gaan nou Essence This Is Me. Dit is een mooi nude kleur vir lipstick, hy lyk soos hierdie. Ek gaan hom nou vir my aansit. Ek love Essence produkte, hulle goeders is amazing. Nou lyk ek reg vir hierdie naweek vir hierdie Saterdag om te gaan shop. Ek kan nie shop nie. Weens omstandighede sit ek hier by jy is die naweek. Ok. Anyways, julle, hierdie is die finished look van begin tot einde. Dit is hoe dit lyk. Dit is baie natural. Dit is mooi. Dit is soos 'n soft glam, maar ek love dit. Ek sal in future sal ek nog baie tutorials aansit, dan kan ons regtig baie mooier goeders doen, maar hierdie is basies om te wys hoe ons produkte werk en hoe ek my make-up meeste van die tyd dra. Okay. Dan wil ek dit vir julle gou-gou nog een keer sê, as ek nog een keer sê, okay, gaan ek okay wees? Nee. Hierdie onderrol van ons is nie uit julle, dit is op special, op die website is 50% af, so dit is afgemaak vanaf R279 tot R139 julle, so kry julle sinne nou, terwyl daar nog stok is, en anders is dit, hoop ek julle naweek is awesome, bye!